Hallo en welkom bij die bier hier. Mijn naam is Rudolf. Ik is Christian. In een episode 5 vandaag praat ons over synthetische alcohol. Geld steel bij Google. En die nieuwe Joker movie. Dat is hij. Geniet om. Lekker luister. Hallo en welkom bij die bier hier. Ons record hier nou onnodig. Ja, maar ik hou ervan om het te zeggen weer of andere reden. So, die intro. Ons gaan met het. Welkom bij de intro. Welkom bij de intro. Hier. Ons gaan net welkom bij die bier hier sê vir die volgende uur. Ja. So, wat druk ons vandag? Is Mad Giant. Mad Giant. Is 'n killer hop. Dis die eerste keer wat ek hulle bier sien. Ek dink, ek weet nie of ek al het tevoreen gedrink het nie. Ek verbeel, ek het definitief al. Ja. Hulle weisbier. Weisbier soos wat jy dit noem. Weisbier. Maar ja, ek het definitief al. Dis baie lekker gewees die een wat ek gedrink het. So, ja, hier is 'n IPA. Indian Pale Ale. Pale Ale. So, lekker bitter Pale Ale. Ons gaan nie weer weird shit opmaak soos die vorige episode nie. Kom, ons gaan net verby daai. Ja, kom ons kyk waar vanaf kom hulle. Bottled in SA in Fox Street, Johannesburg. Nou, is lekker naby. Ja. Explosive and tasty, 4 types of aromatic hops and a touch of malt. A refreshing burst of tropical fruits. En dan klomp goeders. Op die ander kant van die borrel staan al slide. If you start thinking you're Chuck Norris or some kung fu master, don't blame the beer more than likely it's your alter ego at play. Easy boy. Interessant. Ek het nie idee wat dit beteken nie, maar dit klink interessant. So, as ek en Christian bietjie gesuig klink, is want ons met wijn begin het. Ja, dit is nou die wijn hier. Ja. Ek voel of ek het Stellenbosch is. Maar hy het 'n interessante logo hier aan die gang. Ja, ek like die bottle en die doppie is great. Killer hop, dis die Illuminati. Illuminati. Ek dink nie Durban Poison likes is die Illuminati is nie. Ek kan nou nie onthou hoe hulle ding lyk nie. Kyk die doppie. Illuminati. Die oog, ja, ek sien. Dis volt. So. Ja, kom ons draai. Ja, ons proe. IPA so het behoort seker bitter te wees. Ons smaak hoe hy proe. Ja. Vertrouw me, ek maak asof ek weet wat... Is het IPA? Is het pale ale? Wel, dat is ek... Is het pale... Ja, dit gaan nog steeds... Is het IPA een pale ale? Is het Indian pale ale? Hier is net... Is het in Durban maak? Wel, hier is Johannesburg, so. En aardig. Ja. Hier is my type bier. Ja. Hier is lekker. Hy het so halwe een soet smaak aan die begin en dan skop die bitternis in. Proe hier dit. Ek dink is hy vrugte en dan het soos, hallo, hier is 'n bier. Dis soos as jy een cider sou drink, maar dan is dit nie een cider nie, dis 'n bier. Wow. Ek hoor jou, ek hoor jou. Ja. Dit is lekker, though. Ek geniet het. So, wel, sover ek het al, het ek al 2 van hulle biere gedrink. Ja. En sover is altyd lekker. So, ja, hulle is nou nie te bad hier. Ja. Sien, ja. Want ek weet so baie van bier af, jy weet, as ek sê, dit is lekker. Dan nou, is het lekker. Ja, slash ace. Is sarcasme daai, vir die wat nie weet wat... Ja, wat nie te veel op Reddit is, ja. Nie. Ja. Soos ons. Of anders as ons. Ja. 5% alcohol in hierdie bierkie. Dis nog ons baie vir... Dis meer as gewone biere het. Ek het nou net 1/2 gedaan. Wow. Ek weet nie hoekom die man dit was. Hoe dors is jy? 43 mil 5% alcohol. Dis so... Wel, hier so geel een bykie stats op hulle website. Wat in die show notes is, net so by the way. Ja, ons sal het aan plaas. 5% alcohol. Malt is 4. Ek weet nie wat dit beteken. Ja. Seker maar die aantal. Beuppe soos 7. Seker maar die aantal verskillende die type malt wat hulle gebruik het. Ja, die hoeveelheid, ja. Self nie geweet jy kruis is verskillende is nie. Krikkel so lang bier. Ja, nee, mes doen, ja. Interessant. Selfde met die hop. Varieties is ook 4. Bitterness is medium. Apparently is daar 'n skaal vir bitterness.
So he has an IBU 34. Interessant. It's a medium bitterness. And then it a carbonization is lively. Carbonation. Ach, oh, fuck it. Wat is Engels? Wat is Engels? So it is uit medium gas, is wat hulle eintlik probeer sê. Maar ja, dit is een lekker bier, ek like it. Ek hou daarvan. Ek dink ek moet die ander helft daan. Nee, ons gaan nie so vinnig deur die biere gaan nie. Gaan ons? Dis wat jy ding. Nee, maar dit is lekker. Dankie, Mad Giant, vir die bier, wat julle ons een of ander tyd gaan sponsor, ek weet het. Ja. Ek voel het in my water. Sponsor ons Red Truck, ek bedoel Mad Giant, ek bedoel Stellenbra, ek bedoel al die bieren wat ons al gedrink het. Ja, asseblief. So ja, dankie dat julle luister, kom ons begin sommer. So gepraat van bier. Ok, maar nie, ons gaan nie daar aan nie, wat wil jy sê? Wat? Nee. Nee, ons gaan aan, dis die segue hierdie. Ok, alright. So gepraat van bier. Segue is al goed dat jy opraai die mol. Voor blaard. Thanks. So gepraat van bier. Dit het alcohol in, soos ons allemaal weet. Of meestal biere, want dat leidt ons nou non-alcoholic biere ook so. Jezus. Soos Heineken. Heineken en... Dit is actually nie bad nie. Ja. Is dit nou nie al gedrink, ondou jy? Ja, maar ek weet nie, soos, dit is nie my type ding nie. Dit is nog steeds soos 0.03% ja. Percent alcohol, maar ek bedoel, dit is basically niks. Ja. Jy gaat soos 40 moet drink, voordat dit enigszins hierby uitkom, ja. Maar hulle is nou bezig met synthetische alcohol. Shit, vertel my meer. Klik op die link, dat sal ek sê. Hashtag naarvorsing. Naarvorsing? Ja, so vir die van julle wat nie weet hoe dit werk achter die scenes nie. Deur die 2 weke tussen die episodes. Gaan ek en Christian, ons kry soos links en shit van goed waarvan ons hou wat interessant is. En dan save ons dit alles in 'n mindmap type ding. Ja. En dan, wanneer ons die episode record, dan maak ons dit oop en lees actually die shit. So, ja. As het klink as ons nie weet waar ons praat nie, ons doen nie, ons lees dit net. Wat sê nie die titles van die artikels en dan soos, hey, dit lyk interessant. Ja, dit kan nogal van wees en dan gaan ons net met dit. En dan beteken lees ons nie as die artikels nie, so wat gebeur het laas week, toe ons oor die transvestite wrestler gepraat het. Apparently wil die persoon teen mans wrestle. O, maar sy mag nie. Maar sy mag nie. Hulle, die... Even in die chat. Die sorry daar. Die regulators wat die sport hanteer of wat ook al. Laat hom net toe nie. Klassificeer die persoon as 'n vrou nog steeds oordat sy so gebore is as op haar geboortesertifikaat staan women. So ons wil net vir daai oom baie jammer sê. Ja, daai dalk wag, ek bedoel man persoon. Ja. In elk geval, so hierdie alcohol, sorry, was a full tangent, my bad. Hierdie synthetiese alcohol wat hulle nou besig is om te maak, lyk my, dit maak jou dronk. Ja, maar dit het nie die effect van gewone alcohol wat jy nou huidiglik in jou bier of jou wijn of jou brandewijn of jou harde alcohol het nie, maar dit soos gee nie hangover nie. Soos dit vat die negatieve effekte weg wat eindig al so, alcohol het. Jou lever gaan nie fucked up word nie. Behalwe jy word nog steeds dronk, ja. En jou lever word nie fucked nie, ja. Ja, waar. Is dit 'n goeie ding, though? Ek dink nie so nie. Want soos die rede hoekom ek nie alcoholist is nie, is eerstens geld, want dis duur. En tweedens, ek sal nie kan funksioneer met die hangover. Ek babbeleer so erg van dat ek 25 geword het. Dit is nie eers snaaks nie. Dit is die ouderdom. Sodra jy oor 25 is, dan kry jy net soos hard babbelas. Ek het ergens iets gedoen of opgefok of iemand ingedoen wat ek nie van weet nie en hulle het my gekurs. Hulle het na Shangoma toe gegaan. Shangoma nie, ek weet nie wat is dit nie. Shangoma. En hulle het 'n kurs op my gesit dat ek babbeleer. Ja. So, as ek nie moet babbeleer nie, ek gaan nie helemaal te veel drink. Ja, dit ek dink... Honestly, want ek hou van drink, so dit is die ding wat my stop, is soos, ek gaan nie vanavond 5 bieren drink nie, want ek weet, morgen gaan ek nie kan opstaan vir werk nie. Ja, of ek gaan kan, en dan gaan ek net soos wil opgooi die heel dag. Ja. So, as dit nie gebeur nie,
Maar ik bedoel ook, soos... Ja, maar kijk, ik wonder, dit gaan zeker nog steeds die zelfde verslavende effect hee op een mens, ja, als wat hij alcohol eigenlijk doen. Maar ik bedoel, dit gaan jou niet zoveel affecteren, nie. Dit gaan die mensen om jou. So als jij kinders het, gaan papa baie drink. En papa gaan nie môre oggend kak voel nie. Ja, wel hel, die kinders gaan minder geslaan word, I guess. Soos, gaan shit, soos dit. Is op veel waar, ek het nie daar gedink nie. Ek het hier nie neer gedink nie. Ja. Oei. Ek denk het bewys dat as jy doos is, as jy doos en... Basically, ja. Of jy nou alcohol drink of nie, en of die... Je effect op je lever het en een babbel als op je volgende dag gaan even verskil maak in hoe je als een persoon is nie. Ek bedoel soos dit misschien is het goed soos vir mense wat Alcoholics Anonymous toe gaan. Wat gaan my neus nou net toe? Vir wat nie? Kijk, ek dink nee die soos verslaafd is net om hulle kan nog steeds hulle high kry of hulle dronk kry. Ek dink ja. Maar sonder die beskadiging soos van hulle breinselle en hulle lewers en ja, hulle ingewande. Ek weet nou net, soos, ek denk hier artikel praat net oor soos die lever en die hangover die volgende dag, maar ek weet nie hoe dat nog steeds jou brein affecteer nie. Ja, ja. Maar ek denk in die long run gaan hierdie beter wees vir mense wat hou daarvan om te drink, want yes. Dit klink gesonder as wat alcohol heidiglik is. Ja. Nie dat, ja, alcohol is seker probably slaag vir jou op hierdie oomblik. Mense in Frankrijk soos dink wijn is goed vir kinders. Ek meen. Ja. Hulle surrender net altyd so. En ek meen, ek denk soos die drinking agents is Duitsland is soos 14 of 16. Ek meen, daai is ek soos op die fans oor, want ons het vroeg begin drink, ek het. Ja. En soos in moderatie, wel, tot op 'n punt. Maar soos ek dink, dis waar jy kry, soos waar, dit is nou weer op ander tangent, sorry, van soos mense wat matriek vakantie toe gaan, wat nog nooit gedrink het nie. En dan ewe skielik en dan, gaan. As jy weer sien, is al Instagram video van iemand wat topless dans, is dit net soos, as jy, toe jy 15 was, jy om half jou cider gegeet, sou hierdie 10 tiende nie gebeur het nie, want jy weet dan hoe om jou drank te hanteer. Ja, dis waar. En, maar ek het ook soos, ek ding gehoor van, dis eintlik nie goed om so jong te begin drink nie, want jy frontal lobe is nog iets as fully developed nie. Jy, so dit keer bykie die ontwikkeling. Ja. Maar ek meen, dis ook nie asof mense alkoholis was op 15 nie. Soos, nee, ek glo nie. Was ek bedoel, soos ons het. Nee, soos, die eerste keer dat ek actually gedrink het, was op 15, en ons het, ons was by vakantie oord gewees, en ons het alleen geblei in een karavaan. Ja. En, toe, wel, ons bedoel ek nou, soos ek en Marno en sy broer en Albert, en, toe het ons van die zwembad afgekom, en toe soos, ek kan nie dan die Regard het een borrel gesien by iemand sy tent staan, toe sy soos, hey. Wat hy dit, ek het nog soos nooit gedrink, eindelijk nie, ek het ons brutal vroed gedrink, so met Sprite en shit, en toe het ons dit gedrink, en toe soos, ek het is van en alles, maar sief, dit is nie soos, ja, ek weet nie want ek op pad was met die nie, maar, dit was nie soos, laat ons, oh nee, elke naweek sneak jy geld vir die boemelaar om vir jou bier te koop, en dit was net soos, nee, nou, die het gedrink en whatever. Ja. Maar ek verstaan nie, soos, die ding is, as jy jonk is, soos, nou begin drink, soos hier op hoërskool, ek weet nie, hoekom, mens, soos in jou brein, dink, okay, kom skoop een borrel vodka. Ja. Ek weet nie, hoekom dit die eerste ding is, of, soos, jy gaan altyd na die fucking sterk goed toe, jy kan nog nie rarig drink nie, maar dis wat jy gaan koop. Ja, dis soos, ek weet nie, toe ons baie gekeer het op school, het ons altyd die cheapste drank gekoop, wat die sterkste was. En dit was Vin Coco gewees daai tyd. Ja. En dit was soos R25 vir 'n 750 gewees. Soos jy die meeste bang vir jou bak gekry. Ja. Meeste babbelas vir jou bak gekry. Ja. Maar ja, so ek dink dis hoekom mense maar vir dit gaan. En flieks. Ek bedoel soos jy kyk 'n movie en dan is dit soos, allemaal drink tequila. Ja, shots tequila. En dan stap jy by drankwinkel op 17 en dan is dit soos, tequila, yay. En dan, dis nie so lekker nie. En dan verf jy die toilet. Of die meer, of al ook al jy gaan kots. Daar is een probleem, want ek hier so baie mee kan associate nie. Ek het baie gekots in my daar. Nee, dit weet ek. Toen nog steeds, maar... ja. Ja, ek dink ek is op pad daar naartoe. Nie nou op die oomblik nie, maar... die is daar so skyn as het soos... Sjoe, as ek nie nou gaan slaap nie, gaan ek morgen moet skoon maak. Ja, my probleem is...
ek het daai presiese gedagte en dan die volgende oggend koots ek in elk geval. Ja, ek hoor jou. Nou, ek weet jy, ek dink hierdie is dis cool. Dit wys jou die goed word beter. So ja. Obviously dit gaan gesonder wees vir jou. Ja, maar ek fisies, ek weet nie van mentally nie. Ja, ek dink vir die mense om jou. Hierdie gaan nie probleem oplos van dat alkoholiste en mense wat alkohol bespreek soos lewer siektes kry en moet soos transplants kry en goed soos dit. So en daai aspek is dit 'n goeie ding, maar dit gaan nie mense minder verslaaf maak aan alkohol of ja, dit gaan inderdaad dit net erger maak. Ja. Nee, verseker. Is nog steeds cool. Ja, dit is. Dis 'n interessante ja. Wetenskaplike deurbraak. Daar sê. Mooi gesê in Afrikaans. Baie mooi. Suiwer. Baie mooi. So, ek het 'n ander artikel gekry. Ja. Dis nou 'n bietjie 'n ou ding wel, maar soos oud bedoel ek 2013. Ja. Soos oud, maar nou nie so oud nie. O, ja, dis 'n video. Okay. Dis alweer hierdie video's. Maar, so dis in 2013 het daar sip. Ek is meer gekeier as ek dink ek is. Een skip. Wat een skip gesink. Samen weer op die kust van Afrika. Ek het nie ver genoeg gelees om te worry nie. Ja, dis maar, weer. Maar basically wat gebeur het, die chef van die sip, hy het badkamer toe gegaan. Toe, net toe hy, ek weet nie, hy was ek bezig om te shit, I guess. Ja. Toe voel hy soos ek die skip begin sink. Ja. En wat gebeur met die ships, hulle lok al die deure. Want dit was soos in, ek neem aan, dit was soos die coast van Somalië gewees. Ja. Want hulle lok al die deure, soos al die slaapkamers, alles word gesluit, maar van buite af. Okay. Laat die terroriste, of pirates. Ja, ja. Nee, terroriste. Terroriste, pirates, wat is die verskil? So, for some reason sluit die goed van buite af. Ja. So, almal was in hulle cabins toegesluit gewees. Ja. En hulle kon nie uitkom nie toe die skip begin sink. So, dit was pretty shit. Fuck. Ja. Ek praat asof ek daar was. Maar die ou, die chef, was in die badkamer gewees en die badkamer deur het nie gesluit nie. Maar basically wat toe gebeur, skip sink, hy tip soos om. Ja. En toe land op die bodem van die oseaan. Ja, whatever. Die skip nou, ja. Ja, die skip, ja. Nee, die ou ding. Maar hy was in die skip, ja. Maar. Nog in die kakkes. Ja. Ja. Okay. Toe, wat, anyway, die skip sink, allemaal gaan dood, behalwe die ou. Want hy was soos, daar was 'n air pocket getrap in die badkamer gewees. Yeah, dat is fucking lucky. Ja. Wat nie so lucky is nie, well, kind of. Ja. 3 dae later, toe kom die rescue mense daar aan, om soos die bodies te recover, van allemaal wat nou op die boot was, yes. Want hulle weet, okay, die skip het gesink, wat allemaal dood. Toe, duik al 'n paar ouens, toe hulle verby die badkamer swem, toe voel hulle gryp die ou, die duikers arm. Oh shit, ja. En dis soos daar's 'n video, ons sal dit in die show notes sit. Toe gryp hy die ou se arm. Toe is hulle soos, "Oh, okay, hier is nie meer net soos dead bodies kry nie. Hier is nou 'n rescue mission." Ja. Toe was die ou soos vir 60 dae in daai kamertjie getrap gewees met net 'n ekshoeveelheid suurstof wat inderdaad baie naby aan die lawe was. Dis maar. So die video is insane. Dis regtig soos dis crazy. Jy kan nie dink die ou het dit gemaak nie. Hy sê, hy het soos gehoor hoe die visse en goed die mense langsom in die ander cabins begin eet. Ja. What? Dit is terrible. Yes. Ja, dat is crazy. Seker die kakse kak, want sy lewe gewees, hy. Ja. Dit is regtig een shit uit. Oh my word. Kan ja, ek nie glo nie. Kan jy dink om 3 dae onder water, net soos, wat so doom en gloom jy voel, net soos, okay, die suurstof gaan klaar raak. Die ergens gaan al iets breek, ja. En dan kom jy die water net in. Almal om jou is klaar dood. Ek dink dit is die kakste manier om te gaan, om te verdrink. Ja, verseker. En hy was redelik diep gewees. So hulle kon hom net opbring nie. Hy moes soos eers hy decompression doen of wat ook al. Laat hy nie hy bubble sickness of wat ook al kry die, nie. Wat noem is dit? Kan nie onthou nie. Wetenskap. Ja. So ja, ons het nou net wetenskapelik is geprys oor die alkohol en nou weet ons nie wat... Dit is soos decompression sickness. Ja, is iets in daar dan. Maar dat is een specifieke woord vir dit. Decompression sickness? Nee. Ek gedink as ek het een ander stem toen sê. Dit is iets met een B, is het nie? Borrelziekte? Nee.
Ja, ek weet nie, maar is, ja. Ek kan nie dink hoe shit dit moet wees nie. Ja. Ha? Ek, ja. It's just... Wat denk jy gaan die ou se kop? Vir die rest van sy lewe, gaan hy PTSD as hy 'n boot sien, of 'n toilet? Ek denk, ja, hy gaan nooit weer op 'n boot kak. hy gaan wel kak as hy een sien. Hy gaan iewers moet kak, maar nie op 'n boot weer nie. Definitief. Wat minder kak is. of, daar steeds hierdie, waar die vorige ou in 'n boot moes kak, hierdie ou gaan probably nou vir 'n paar jaar in die tronk moet kak. Definitief, verseker. So, hierdie is 'n Lithuanian, ek weet nie, wat is dit in Afrikaans? Lithuania? Ek het rarig nog nooit daarin gedink nie. Ek ook nie. Ek in my geval, hierdie Lithuanian bra het vir 'n paar jaar invoices aan Facebook en Google gestuur. En hulle gebul vir goed wat nie bestaan nie. Holy shit. Ja. Okay. En die totaal wat hy aan die einde van die dag gesteel het, was 122 miljoen dollar. Yes. Ek weet nie of 'n mens regtig dit steel kan noem. Dit is steel, ja, maar dit is... Is dit nie al, was is Google en Facebook se skuld ook nie, oor dat daar nie soos regtig checks was vir... Fraud. Ja, dit is fraud, maar... Maar apparently die ou het baie goed gedoen, soos hy dit soos legit laat like proper se bill as wat hy gestuur wat soos ja. Met die regte met soos invoice nommers wat correlate met hulle goed en soos alles was reg geweest. Hoe fuck het hy dit dan gedoen? Dis crazy. Maar 122 miljoen dollar is 'n moer se klomp geld. Dis kak baie. En ek dink hy moes net soos 'n paar miljoen terugbetaal. Is dit? Ek dink nie hy het soos hy het nodig gehad om alles terug te betaal het nie. 50 miljoen dollar. Ja. En die 73 miljoen is iewers. So, yes, as, as hy die tronk uit gaan kom, gaan hy nog steeds kakryk wees. Okay, maar hy gaan 30 jaar in die tronk wees. So, hoe oud is hy nou? Sê dit. Google dalk net sy naam en dan gaan ons sien. 50, so. Hy gaan 80 wees, dat is nie sy moeite werd nie. Ja, maar sy familie en wat ook al, want sy kan nou redelik fok hulle allemaal, hulle kan werk. Wel afwees. Nee, nooit, not a shot. Ou, ek sal nie as ek 50 is in die tronk gaan sit vir 73 miljoen dollar. En dan kom ek miskien uit as ek 80 is nie. Ja. Soos wat? Maar, hang seker maar af wat jou situasie was, hè? Soos, ek dink nie, Lithuania is AJ... Ja, Lithuania is 'n baie ryk land nie. Ek dink nie... Ons nie 'n fucking manier hoe dat die Afrikaans kan wees nie. Wat staan daar Lithuae. Wat the dis hoe dit... Wat? Het ons nou net op 'n conspiracy afkom dat die plek eintlik nie bestaan nie? Wat? Wat? Dis hoe dit in Litoa. Litoa. Dis die Frans nie. Litoa. Litoa. Om le du fromage. Litoa. Mi no hablo espanol. Ja, okay, sorry. Weer op a tangent af. Hoe the fuck is drie plekke? Hoe spreek mense dit uit in Afrikaans? Ek, dis die eerste keer. Dos. Ek het nie a fucking idee nie. L-I-T-A-U-E. Miskien is ons nou stupid, want ons kan nie Afrikaans nie. Nee, maar check daar, hulle gee ons vir die, wat noem is dit? Lettergrepe. Ek weet nie, want ons wat was. Ja, maar is dit hoe jy die goed uitspreek? Ja, ja, die weird woorde. Dis Litouvee, of Litouvee, of Litouvee. Anyway, die plek moet dink aan hoe hulle naam gespel word vir Afrikaans. Nee, ek dink Afrikaans het net 'n kak fucking naam uitgedink vir hulle. Holy shit, Lutete. Ek imagine, was 'n boertjie gewees wat soos Lithuania. Lithuanië. Hoekom het hulle dit nie net soos Lithuanië genoem nie? Dit klink asof jy soos begin om te sê Lithuania en dan fucking kort sê, verskrik. Lutete.
Ja, dis, ek weet nie, is weird. Syn aardig. Ek weet nie wat hulle gedink het, hulle dit gedink het nie. Dis dieselfde soos die boomname. Ja. Meen, dis ook weird. Afrikaans is weird. In Afrikaans. Ons het daai woord seker geërf van een of ander Nederlands of Duits of iets, wat ja, hulle dit ook so uitspreek. Vlaams of some shit. Anyhow. So ons kan nie die mense wat Afrikaans spesifiek uitgedink het, blameer nie. Maar rarig, ons kan, want jylle kon dan iets beter gedink het, as... As jy jou siel kon verkoop? Vir wat? Okay, val my in die terrede. Nee, ek het jy nie in die rede geval nie. As jy jou siel kon verkoop, ja, soos vir enige musikale talent, wat talent. Soos jy is. Ons is redelijk muzikaal, soos ons kan tenminste een bykie gitaar speel. Ja. Yeah. Jy meer as ek. Maar soos... Wat is al een ding wat jy wil doen? Wat ek wil doen? Maar jy kan nie. Ek weet nie. Ek denk nie soos... Volledige antwoord, dankie. Volgende vraag. Okay! Maar ja, ek denk nie soos... Jy verkoop het vir een specifieke talent nie. Net om baie musikaal te wees, oor die algemeen. Ja, ek denk soos die ouwens wat het wel okay, ek weet nou nie, soos ons spekuleer nou. Maar ek denk as dit so was, soos die mense het, so dit meer verkoop het om fame te kry. Hulle het al reeds die talent gehad. Net om gesien te word. Ja. Ja, ek is pretty sure die duivel so douchebag wees alweer, soos, as jy wens, soos jy is die beste muzikant, piano player. Ek kom denk jy is daar al so baie mense dood op 27. Oh, hashtag conspiracy theories. Hashtag die 27 Club. Cobain. Amy Winehouse. Chloe Kardashian. Buddy Holly, ek denk. Nee, sy is nie die van dit nie. Kim Kardashian. Chloe. Wel, allemaal van hulle. Hoe oud is al die mense in anyway? Oor 27, so dit is te laat. Fuck. Damn it. Maar ek denk soos die jongen is nog nie. Wat so naam? Kylie. Oh. Caitlyn. Of Caitlyn. Nee, dis is Jenna. Caitlyn. Sie pa. Ma. Hoe kom praat ons elke episode oor transvestaans? Weet nie. Ai. Maar soos legit, hoe oud is al mense, want het is al daai soos as jy het tolke googled, hou, want van het ek soos 10 is hulle op TV en lyk nog heel te precies diezelfde. Is wat plastic surgery en geld in. Basically, ja. So, die oudste een is kort nie, lyk het my. 37. En dan is het Kim 35. Alles jongens te gedink. Chloe 32. Robert 29. Wie de fuck is Robert? In elk geval. Is iemand zijn man of some shit? Kendall. Hey, maar... ek weet precies wat die op pad is. Soos Bruce het Mickey met Barbies en Ken gespeeld. En toe, oh, wow. Die kind moes gebore geword het, toe sê soos, hey, a Kendall. Ah, Kendall. Ek like hoe jy bedui en ons is op een podcast. Ach, ek bedoel Caitlin, want ons mag seker nou nie meer refer aan Bruce nie. Bruce. Wat iemand doodgerij het in sy kar. Dink jy, hy was Batman? Nee. Al nou is hy Catwoman. Het ook is tyd vir nog gebier. So, vandag het ons so, Michael Jackson. Ek moet sê, hulle is 2 jaar ouder as wat ons nou net, nee, 3 jaar ouder is wat ons nou net gesê het, want hierdie post van hulle ouder, dat was van ons 16 gewees. Ons is nie goed nie.
dit ons iemand uit. Dit is chaos. Ek dink jy ons het weer bijdruk voordat ons begin. Okay. Oh, what? So Kylie Jenner is die eerste female billionaire in die wereld. Sy is 40. Kylie, sy is... Wow. Sy is... Wel, sy is nou weer 20. Want dis is die stupidste manier hoe sy dit geword het. Ja, hulle het mos 'n crowdfund gedoen. Fucking GoFundMe opgestel. To kok is dit. It's bullshit. Hulle kan maar my ook hierna opstel. Asseblief vir die bier hier. Ja. Ons wil die eerste biljoenaar Suid-Afrikaners wees. Ek dink daar is al reeds. Ja, maar ons landse fucking system is ons fucked up met hoe jy tel. Want ons het ons oor gepraat. 40 billion. Dis nie wat ek bedoel het nie. 7 million 200,000 billion. Ek kan nie. Ek bedoel soos... Ai. Ons praat er iets anders. Oh my word, wat fuck jy praat? Wat die volgende bier? Maar jy wou tel. En ek is over dit. Het is voorbij. Oh my god. Ek het nie van douw want ek op pad was nie. Volgende bier op die lijst. Is a fuck off lager. Ja, trots. Trots, jy was fantastisch wat jy maak, nie? Ja, jy was fantastisch. Ja, ek dink redelijk klomp van ons luisteraars weet van hierdie bier en waarvan af hy kom. Maar vir die wat julle, van die van julle, ja, ek is my woord is weg. Ja, nee, kyk. Van die van julle wat nie weet nie, die band Folk of Police Car het hierdie bier begin, so 'n paar jaar gelede. Ja, is hulle tykie. Wel, volgens hierdie artikel is het al 3 jaar terug. ja. Ek geloof hulle maak dit in Suid-Afrika. Ja, ek dink dit is definitief. Hulle sê nie, though. Ek dink is eindelijk obvious. Is dit? Ja, na die vorige... Stand nee, dis op elke liewe episode so ver mention jy dit. Hulle gaan het hoor tot die dag wat ek dood is. Jy het bier TSD oor dit. Bier TSD. Oh my word. Dis al lekker bier hierdie. Ek ons het hom al geproe. Of ons drink hom redelijk gereeld. Ja, so. eindelijk baie. Ja. Waar was ons eindelijk gaan en hulle het het beste aanstel mis 1 keer. Ja. Ja. Is a lekker lager. Bottlekie lyk great. Ek het 1 keer toe ek nog by my maal gebleid. Ons het ergens 'n fok of glas gekry. Shamrocks? Ek weet nou waar nie. En toe, soos Barack om aan die kas vir 1 dag, jy weet, ja. Soos daai, ja, as ek uittrek, het ek lekker nog bier gehad. Ja. Toes ek gee my man vir die bediende. Soek het sissy. Come on, ma. Ja. Ma, as jy luister, ek stief jou. Sien jou die naweek by die braai. Ja, dit is baie lekker bier. Ek moet sê, ek... stel hom voor. Wat is sy naam? Folk of Lager. Okay. Ja. Nee, jy het hem al voorgestel, ja. Ja. Oh, ek sien wat hier is. Dat was een joke. Dat was een joke. Padoom. Ja, so... Hier is een lang ding wat hier langs hier kan staan. Ek denk nie... Dat was my trol uit. Yes. Ek kan nie. Hier is te veel. Dis wat sy gesê. Ek dink die enige van hierdie goed gaan het actually in die podcast heb en mag nie, want dit is net soos random fucking shit wat ons uitskree. Ek. Dit is te lang om te lees.
Fuck off, yay. ek dink nie ek het dit al ooit gelees nie. Dit lyk soos 'n ding wat soos 'n cult sal skryf vir jou om te join. Dis soos hulle memo of iets. Ja, hierdie Fokke Vlager is baie lekker. Ek like it. Dis nie my favorite craft beer nie. Maar ek dink soos ek like it. Het dit nie al soos die craft beer tipe ding transcend nie? Ja, 10 to 1, hey. Ek dink soos 'n paar jaar ek terug. Ek hoor jy, ja. Was dit nog soos proper craft beer wat jy net op 'n website kon koop. Maar nou is dit redelik oral beskikbaar en dis mainstream soos die band. Ja. Wat? Daai het 'n paar mense gehoor. Ja. Ja, ek weet nie, hulle kyk, hulle musiek, ou musiek. Ou musiek. Ja. Ou musiek is nog steeds fantasties. Maar die nuwe goed is ek weet nie, soos ek kan my foon in my kar inprop, want ek het nie Bluetooth nie, ek sien so reg nie. Sponsor ons met Bluetooth asseblief. Nee, ek kan my foon inprop en ek kan ou Fokker Police kar aan sit en ek kan dit die heel dag luister en ek sal fine wees. Yes. Ek het al 'n nuwe CD in my kar. Ja. As ek hom al een keer deur geluister is dit baie. Kyk, soos in my kar. Hy's daar, ek moet net een knoppie daar kan speel hy. Ja. Ek doen dit nie. Ek doen nie moeite om my foon in 'n donkerse adapter in te druk want hy het nie 'n aux poort nie want wie die fok sit nie 'n aux poort in 'n foon nie. En dan gaan ek by Spotify in en dan moet ek elke keer my foon se musiek pause as ek 'n voice note wil luister want anders speel dit in my speakers terwyl die musiek speel. So wat 'n fok gaan aan. Dis my beter om dit te doen as om die nuwe CD te luister. Klik asof jy dit soos baie uitlaat. Dit bou al lank op. Maar ja, ek stem soms soos hulle, ek weet nie of hulle nuwe musiek soos nuwe mense ingetrek het soos wat tevoreen nie hulle goed geluister het nie. Ja, maar en dan hou hulle dalk van die nuwe goed. Kijk, jy weet dis maar soos met al die bands soos ja. Baie mense eksperimenteer en goed met hulle musiek en verander hulle styl so 'n bietjie en dan die ou fans hou nie rarig van die nuwe goed nie en kyk op die einde van die dag as hulle daarvan hou van wat hulle maak. Ja, dan is dit fine. So be it, dan is dit great. Maar ek weet nie, dis net nie vir my nie. Ek kan nie die nuwe goed soos daar soos 2 of 3 songs wat ek soos okay, hier is quite. Ander goed, not so much, hey. En die ou goed soos kan jy elke song luister en dit is what? Maar ek weet ook nie of dit net soos 'n kop ding is van dit was soos die rebellie musiek toe ons groot geword het soos ja. Die eerste keer toe ek 'n polisiekar video op MK gesien het, was ek soos holy shit, my maal op die hierdie sien. Dit was ja, dit is so cool. En nou is dit net soos ek weet nie die nuwe goed en is hartseer. So Christian, het jy in die sak. Dankie. Ek bly dis jy nie iemand anders nie. Het jy ja. Is jy hier? Ek is hier. Okay. Het jy hierdie nuwe Joker trailer gekyk? Oeh. Ja. My mat. Ek is so excited vir dit. Ja, dit lyk baie goed. Soos, kom ons preface dit met Suicide Squad se trailer het ook vir my goed gelyk. En dit was 'n fucking disappointing fliek gewees. Ja. Die enigste goeie ding van daai fliek was die musiek. Ja, dis waar. Maar en Harley Quinn is ek dink ja, Margot Robbie. Ja, sy is baie mooi. Aantreklike jong dame daai. Ja. Maar ek dink Jaquan Phoenix. O ja. Ek weet nie hoe jy dit presies uitspreek nie. Jaquan Phoenix. Phoenix, dis is le foie Anya. Jaquan Phoenix. Anyway, hy is die akteur wat die Joker gaan wees. En maar ek dink hy's 'n redelike gevestigde akteur. O ja, as hy goed skryf, hy's baie goed. Hy was in Walk the Line wat hy Johnny Cash gespeel het. Dit was 'n fucking goeie movie gewees daai. As julle dit nog nie gekyk het nie, recommend ek dit. Ja, doen dit. Jo, as julle 'n fan is van Johnny Cash se musiek, hy het dit fucking goed gedoen. En wat my cool is wat ek gelees het, daar het al klomp mense om geapproach om soos 'n superhero movie tipe ding te doen of 'n villain of whatever te wees in 'n fliek, maar hy wil glad nie deel wees van 'n franchise nie. So as hy nog deurgaan met dit, gaan dit 'n one-off Joker backstory movie wees, net om dit te wys. En dit lyk so donker en dit is perfect. Dis dis wat DC moet wees. DC is hierdie donker
Kijk, stories, depressief met soos 'n anti-hero en die enigste shit, so die enigste ding wat die movie dalk kan terugsit is die director. Ek nie eens kyk wie is dit nie. Hy die Hangover movies director. Ek bedoel die eerste is beskuit. Eerst twee. Is net drie wat kak vast is soos. Ja, maar hy het hom ook direct. En ek kan nie onthou wat hy nog direct het nie. Maar ja, dis sy grootste movies gewees, ek dink. Ja. Wel, ek bedoel, kijk, ek is keen vir dit. Dalk positief. Dalk het hy dit in hom. Om so donker ding te direct. As jy die trailer kyk, lyk dit. Ja, dit lyk like, proper. Maar jy weet nou ook nie, want ek het 'n ander video gesien so ruk terug. Dis nie die movie ouens wat dit wat die trailer cut nie. O, okay. Dis 'n trailer company. O, okay. So trailer companies maak trailers. Hulle Venter trailers. Ja. En die musiek wat jy hoor in die trailers is nie die musiek wat in die movies is nie. Ek dink jy daai gemis. Ja, ek het dit gehoor. Ek het net besluit om dit te ignoreer. Want ons het al te veel gelag. Ja, basically. Oor random shit is dit. ek weet nie. Toe, ja, maar dit lyk goed. Ek kan nie stry daar teen nie. Soos dit lyk fucking. Ek was gehoek gewees van die begin af. En toe waar hy in die comedy club sit, waar hy so sy lag oefen. Ja, ek was soos, ek's fucking ek was al gehoek gewees toe ek die eerste keer die foto gesien het. Yes, ja. Hoe hy ja. Gaan lyk as die Joker. Toe was ek soos, okay, hierdie kan werk, ja. Jy het my reed. So, ja. Wat is daai extremely wicked, shockingly evil and vile? So dis, daar was 'n movie wat sou uitgekom het, wat mense produce het. Ek het gewoon die bubbles luk hou aan. Okay. So dis 'n fliek wat hulle oor Ted Bundy gemaak het. En toe, wat gebeur het is, ek dink hy was basically klaar gewees, of amper klaar, toe koop Netflix het oor. En toe gaan hulle aan met dit. Maar, ek weet nie, hoe voel jy oor so'n serial killer type van vibes, true crime, daai goed nie. Maar soos hierdie like flip and brilliant en no. Die lead actor is Zac Efron. O, ja. Yeah. En hulle het hom so goed gemake-up. Dit is fucking ridiculous hoe baie hy soos Ted Bundy lyk. Ja, dit is die Ted Bundy movie. Yes, ja. Het jy dit gesien? Ek het foto's gesien hoe hy lyk as Ted Bundy, maar ek het nog nie die trailer gesien nie. Dus, die eerste trailer was nie so goed gewees nie. Dit was meer soos happy-rig. Ja. En hierdie is so donker, type. Hy lyk so baie soos Ted Bundy, dis crazy. Dalk is hy Ted Bundy. Hy stak ons per se. Hy het ons homself gerepresent in die hof. Ja, hy is apparently baie charming dude gewees. Ja, ek was hom gelaaf. Ja. Ek sien hierdie gaan op Netflix uitkom. Ja, maar ek weet nie of dit by ons gaan uitkom nie, want dit was Netflix het dit gekoop, maar 'n jaar voor dit het Sky TV of iets ook rights gekoop vir dit. Ja. Soos in die US kom dit op Netflix uit, maar in die UK is dit op Sky se channels. So ek weet nie waar gaan dit by ons val nie. Hopelijk ook op Netflix, maar ja, anders pirate ek het so ruk terug gesien. Ek het so ruk terug gesien van 'n ding wat van die directors en goed het soos 'n ding begin dat hulle nie Netflix wil include in die Oscars nie. Why? Maar die US Justice Department het vir hulle gesê dis teen die wet om iemand te exclude wat deel is van die soos hoe dit werk is jy kan nie iemand in die industrie verban of nie verban nie maar nie include ja. As hulle in dieselfde industrie is nie want okay. As jy flieks maak en die fliekbedryf is jy, ja moet jy genomineerd word vir 'n Oscar ja. Ja. Okay behalwe as jy nou iemand geryp het dan fucking Bill Cosby. Of, wat sê, Weinstein, dude. Ek weet nie of vandag goed waar is nie. Soos, die Me Too movement was weird. Ja, en dis, ek, soos... Soos, baie van die goed wat uitgekom het, was soos, op die einde van dag nie waar nie. Wat hulle net soos mense probeer blackmail het, of slander het, ja. Om te kom. Ek weet, dis baie fyn lyn. Soos, selfde soos die, wat sê, comedian se naam? Kevin Hart. Nee.
nie daai een nie. Man, hy is CK Lewis. Ja, Louis CK. CK Lewis is so 'n writer. Ja. Okay, sorry. Ja, Louis CK. Ja, Louis CK is hy het nie reg iets gedoen nie. Het hy nie sy trol voor mense uitgehaal en nog speel nie? Ja, hy het, maar was kind of fucked. Is dit reg me too worthy? Ja, dat is zeker niet op die level van Harvey Weinstein zo goed, nee. Dat is niet alsof hij was van... Maar ik voel dat het ja, dat is. Maar dat is altijd twee kanten van die story. So, ons het nog heel aardig sy kant gehoor van dit, nee. Ja. Dit is net die mensen wat sê, ah, het sy pil uitgeplik en een plukje gevang vir ons. Maar ja. Hallo en tot ziens bij die bier hier. Ja, dat was een interessante episode geweest. Ja, hierdie. Ons is meer gekeer as ons moet wees om hierdie te doen. Ja. Ek dink, dinge wat ons uit die episode geleer het, is, moet nie geld steel by Google nie. Moet nie synthetische alcohol drink nie. Moet nie op een boot proef neem. En, moet nie wijn drink voordat jy podcast record neem. Ja. Of doen, dalk was het een goeie episode. Ek meen as jy dit gelike het, drop a like, subscribe, lay die klokkie. As hy. Ek weet nie, soos... Dit gaan weer wees as jy by die huis staan en jy voordeur se klokkie druk. Ja, maar nie dit doen nie. Nie die klokkie nie. Soos die klokkie op YouTube. Op YouTube, ja. Ja. Follow ons op Instagram. Ja, Facebook, Twitter. Oor die 2000 mense op Instagram. Ja, dis nice. Gooi ons 'n like op Facebook. Ja, Twitter. Twitter, YouTube. En dis al die dinge. Instagram, Spotify. Apple Music, Google Podcasts. Ons is oorals. Waar jou hart ons begeer is ons. Even waar jy ons nie wil hê nie. In jou ma se bed. In jou pa se bed. Ek wou 'n paar noem, maar daar soos dit. Ek dink ons het. Ja, dankie dat jy geluister het. Sien julle oor 4 weke, I guess. Ja, lekker pluk. Okay, bye. In jou ma se bed.